information, contact events@nhigh.com.na. You can see the under 19, the under 15 boys there walking off. A proud moment, although they didn't do their school that proud. Well, just representing them was enough. It was a beautiful game. Windhoek Gymnasium winning. You can see the crowd there. It is packed to capacity here. The Vegkop Stadium is packed. People are excited. The big one is coming up. That is the under 19. The big boys will be there now. The big boys are about to come in action. After so many games played, it all boils down to this one. As you can see, the lion there. It is just going to be a big one. You can see there. The lion. The cheerleaders are down there as well. The cheerleaders, that is of the Windhoek Gymnasium, about to give us a performance here. Gimmies, as you can see there. This is always a very special moment. Always something great to witness. You can see the fans excited and ready for this. It is probably going to be one of those matches that everyone will be looking forward to. Yes, of course, there have been a lot of results, but there is no better result than the under 19. And you will see it for yourself when they are on the pitch. There is going to be fireworks. The crowd anticipating that one with the thirst to watch, with the hunger for victory. It is all about breaking rights, and so far, Windhoek Gymnasium dominating proceedings. Gym is a 0 and VIS is on. Well, Windhoek Gymnasium dominated. The cheerleaders there, Windhoek Gymnasium, about to deliver their performance. We'll see that some of the fans, I'm sure, they really want to see the action.
They are eager to watch the match. But of course, it will be first be the dance, and then after that it will be the action. As you can see there, anxious Ons is hier saam met die looking spiertiere van VIS en wat dink jy, hoe gaan die game gaan? Wel natuurlijk wen ons, want ek meen ons kan al klaar meer push-ups as hulle doen. So. Hoor. En kan jy vir my sê wat julle voorberei het as cheerleaders? Ons is gelukkig die cheerleaders hier, maar ek weet wel. As die spiertiere. Ja, ons is die push-up boys. Maar ek weet wel ons cheerleaders het iets bang on gedoen. Okay, ek kan nie wag nie. Okay, nou moet jy vir my 10 push-ups doen. Al die boys of net een, want ons beweeg as 'n unit. Okay, al die boys. Okay. Kom. Ek sê 10 push-ups. Ons gaan af. Ja, gaan dit af. Kom. Okay. Kom ons gaan. 2, 1. 7, 8, 9, 10. Dankie. What you saw there is some amazing breaking performances, trying to show their strength. I mean, it is all about who is more powerful, who has prepared more, representing your school at the highest level. Two schools with rich in history. They will deliver. We hope to see something spectacular here. We don't know what the script looks like, but all we know is that we are going to witness some action. Wonderful scenes. As you can see, having some snacks, waiting patiently for that one. Very exciting. Anxious faces from the fans there. Anxious faces from the fans. Wonderful scenes. As you can see there, it is packed. And if you hear that noise there, everyone being asked to sit and enjoy the match. Let's see, and that is the Windhoek Gymnasium fans. They are officially about to start the program. Some selfies taken. Can we quiet down? We're going to witness some dances. I would like to welcome everyone here tonight to the biggest event in the year. This is our We are going to see Interhigh between the two best schools in the world. it is the 7th annual Interhigh between the two schools. Okay, as usual, we would like to start this evening properly with And- scripture and prayer, as we are only here by the grace of our great Heavenly Father. They are first going to So can pray we have before silence everything continues. for our pastor, Francois Dames. Good evening, red and blue, or blue and red. I'm not sure who to put first.
So I know you're ready. I know you don't want me to talk a lot, but let's just close the eyes. Quiet. Close the eyes. Father God, thank you for your heart for this glorious evening. Thank you for a good, hard game. Thank you for a clean, aggressive game. Thank you for the players that has prepared their hearts, their boots, their hands, and all the skills that was necessary for this game tonight. Thank you for the families here. Thank you for the spectators. May it just be a night of fun on the field. We are here at the Interhigh. We're speaking to some Windhoek Gymnasium beautiful ladies. How are you guys doing? We're doing good. Fine. We're doing fine. Awesome. So I just want to know from you, who is gonna win? But you have to think of it from a point of who played the best so far. I think if you look at the previous games, you would think VIS is going to win, but it's definitely going to be the Kamis because we have quite a strong rugby team. Definitely us. Definitely us. Okay, you guys are very biased, but I love it. Let's give a shout out to Kamis. So we go on 3, go Kamis, ne? 1, 2, 3, go Kamis! I knew my rent was gonna be late about a week ago. I worked my ass off. But I got just enough to get up in this club and be a good time. Okay, let's give our dancers a chance. Cheerleaders there giving us a beautiful dance. Wonderful stuff. You can see great dances and the lion there also doing the dance. Oh wow! Some great dancing skills, dancing moves there. I need to be taught about this one. Wonderful stuff. Yes. A wonderful location. Beautiful scenes. That is from the Vegkop Stadium here. It is crunch time. It is about that time. The bigger event. You can see there, it is not quite winter yet, but a bit cold. But those boys are really not feeling that. Danny? Ja, stel af na die hoogtepunt van hierdie 7de jaarlikse interhoor tussen Windhoek Gymnasium en VIS is natuurlijk die gasheere hierdie jaar, so is die noontjies wat op die oomblik hulle deel doen, besig om bietjie die gees op te bou
na die wedstryd toe nou vir baie skoolseuns natuurlik is buiten vir 'n interhoor. Jy's nie altyd seker of jy in 'n liga eindstryd sal kan speel nie. Maar daai interhoor eerste span wedstryd is so van die kroon van jou hoërskoolloopbaan. So ons sien uit na 4 warm aksie tussen hierdie 2 eerste spanne. Ons gaan vir jou al die besonderhede later vertel. En daai is die rooi en die wit, so dis natuurlik Windhoek Gymnasium se meisies wat hulle passies uitvoer hier op Vegkop in Windhoek. En 'n groot byeenkoms, die interhoor verskeie dae al aan die gang. En nie net sport nie, ook kultuur waarin nie net meegeding word nie, maar talente geslyp word. Dis waarskynlik belangriker as om te wen, dink ek as 'n oud onderwyser. So, do you agree with that, JC? No, definitely, Danny. I mean, such an occasion, I'm sure it is special for everyone that is down there. It is special for the kids. I believe that this is just the perfect moment. And Danny, I want to know that you have been here before. You have covered this event before, and I'm sure you have seen the level of quality. Does it grow bigger? Does it improve over years? Ek dink natuurlik soos met enige sport, maar jy weet is daar klein bietjie op en af, maar die geleentheid bly altyd groot en wonderlik. Kyk net daar. Dis hoe wonderlik dit is. Mense wat daar's nie net ouers nie, ook ander ondersteuners en oud leerlinge hier op die stadion by Vegkop in Windhoek. En dis waar dit gaan, is die gees. Dis 'n viering van ons kinders, ons jeug, dis ook ons toekoms natuurlik. Is hierdie spelers wat jy in die eerste spanne gaan sien speel, van hulle gaan ons oor miskien 3, 4, 5 jaar of 'n bietjie later sien speel vir die Welwichas. Definitely, like you said earlier, these guys will represent the national team one day. Not all of them though, but most of them. You can see the quality is there, the talent is there. And that's one of the reasons why Namibian rugby has been doing so well, especially down here at the development level. And that is so important. And that's why the investments needs to be from the start and not when the players have really gone out there and are now superstars. And that's why we always urge corporate Namibia just to stay on board, come on board and support the development of this sport stars that are one day probably going to be representing the country. Nou ja, van hierdie noontjies wat triks uithaal wat ek nie meer sal kan doen in my middeljare nie. En mooi om te sien ook. En is Windhoek Gymnasium is die cheerleaders wat nou nog in aksie is. En daar gaan ons natuurlik ook die formaliteite hê. Die spanne wat bekend gestel word. Ook die sing van die skoolliedere. Wonderful images there. You can see very passionate dancing for her school, dancing for her team. These are great dancing moves there. I'm quite impressed. Do they teach dancing at Windhoek Gymnasium as well? Ek is nie seker nie, maar ons kan uitvind. Yes, we can find out. But what we're seeing here is preparations that have been done thoroughly, paying attention to detail and being on the same wavelength. Ja, van die manne natuurlik wat ook hou daarvan as die noontjies vir hulle kyk wanneer die hoofwedstryd aan die gang is. Jy kyk na rugby op netwerk TV regstreeks ook op ons ander platforms. Die 7de interhoor byeenkoms tussen Windhoek Hoërskool en Windhoek Gymnasium. En ons stuur af op die hoogtepunt die rugbywedstryd tussen die eerste spanne van die jaar. Some fitness levels there being shown to us. Verlede jaar
jaar wat Windhoek Gymnasium aan die wenkant was in hierdie kompetisie. Meisies wat nog steeds die passies uithaal. Maar as jy dalk kyk, dalk is jy nie Namibier, of jy was hier by ons op skool nie. Ons groot interhore uit my skool wat ek kan onthou, was natuurlijk Jan Moor en Windhoek Hoërskool gewees en daarna Akademia en VHS. Hierdie ene wat nou die grootte is hier in Windhoek. En applaus vir die noentjies van Windhoek Gymnasium. Hulle gaan nou 'n liedjie sing, lyk dit vir my daar. Die rasieleiers. Daar reg is dirigente. As tyd dink ek het mense later rasieleiers genoem. Ek weet nie of daai rasie van raas afkom nie. Maar kyk, om 'n goeie dirigent te wees is ook 'n baie spesiale talent op sy eie. Definitely. I've seen some very weird moves. Die ouens wat sang moet lei by sulke groot sportbyeenkomste. Dit is goed dat die tradisie ook behou word. Ek wonder of hierdie mannetjies 'n bietjie push-ups vir ons gaan doen. Gimmies! As you can see there behind. Very proud moment for those that are out there. And Danny, I think these schools also focus a lot on their education. It is not just about sport. I'm sure sometimes you are required to do well, even to represent your school, and that's something very special. Ja, het was die kreet van Windhoek Gymnasium natuurlijk, Jessie, dit is so. Hulle belê baie in sport ook en in kultuur en ander aktiwiteite. Maar akademie bly ontsettend belangrik en tops. En soos hierdie skole se uitslae ook wys elke jaar. Hier is nog feestelikhede. Dis Vegkop en Windhoek, dis Kudu kontry hierdie. Dis die dansspan van VHS wat daar en dalk, as jy kyk, verlang jy dalk ook na tyd toe jy jonger was. Daai ouens verlang nooit na skool nie. Yes, I'm sure it brings a lot of memories sometimes. Just being part of such an occasion, remembering those days. It was always very nice. Ons weet 'n groot klomp mense wat aanlyn kyk, buiten natuurlik vir netwerk TV se regstreekse uitsending en die kom hulle nou. Ook manne in hierdie dansgroep van VHS. Yes, quite something different from what we witnessed first. We wou net Jessie laat hy kudu ook 'n bietjie dans. Yes, we want to see that as well. I'm sure it does have the dancing move in the locker. Ek kom nou vorentoe hardloop as die dansgroep van VHS van die hoërskool. Instructies hier deur die afrigting en that is such a popular move. And you can see there why the crowd is even up on their feet. Nou ja, as jy daar by die huis kyk, dan moet jy kyk of jy ook hierdie moves kan maak. Daar is vry. Don't break yourself. Daddy, one thing you should warn is that don't break yourself while trying to move out.
out of the ordinary. Yes. Dancing to a couple of songs there. That gentleman seems to be enjoying those moves. Yes, there's a number of them really at that. I'm saying the dancing competition here, definitely we don't know where the rugby results will go to, but Danny, the dancing competition, I think many can judge for themselves which moves are actually electric here. I'm not going to say it out here because I don't want to seem biased. Yes, definitely. Dis die vermaak en opbou na die eerste spanne se rugby-wedstryd in die Interhoor. I'm loving this, Danny. It is quite extremely beautiful scenes that what we are witnessing here. I mean, the passion from the fans, they're even making it much more interesting and much more livelier. Ja, lyk my swaar, jy sal maar weer met Interhoor toe kom. Definitely. Is dit nou die dirigente? En hier kom die kreet. Proud moment. That was the Windhoek High School cheerleading team doing their thing there. We just witnessed Windhoek Gymnasium first. Now it is the home team, and you can see why the levels of sound has increased in the stadium. They are home. Ja, nog 'n dansie wat hulle ook nou inpas hier aan die einde van die kreet. Ja, as 'n man op die saksofoon. Hey. Like I brille, JC. I like it. I like the adrenaline here. I hope the players that are actually ready to come on are going to give the same energy, the same kind of determination, the same kind of passion that we are seeing here. Talent also on display. This guy could be scouted for a good band. Those players are definitely soaking up all this energy. Thank you very much, Windhoek High School. Thank you. Next up, the Windhoek High School boys want to show that they can also do push-ups.
Can we move to our sides, please? Next, we are bringing in the most beautiful girls in every school, Miss Windhoek Gymnasium and Miss VIS. Dat is die skoonheidsskoring wat nou arriveer. Om verder 'n pragt en praal by te voeg tot hierdie interhoor, die 7-1 tussen Windhoek Hoërskool en Windhoek Gymnasium. Die besoekers altyd eerste kans kry. Hulle gelukbringer die leeu wat ook daar in die prentjie is. Blinkwaans wat hulle kry het vir hierdie geleentheid. Daar is hulle nou al twee saam. Juffrou VIS en Juffrou Windhoek Gymnasium. En die kudu wat baie beïndruk is met hierdie skoonhede. En die leeu wat ook nader staan. Die leeu wat sommer op sy knieë gaan. Ek weet nie of hy dalk wil trou nie.
Please make some space for your team. I would like to present Windhoek Gymnasium Lions. Come Lions, you can come out of your tent. The Windhoek Gymnasium Lions. The Lions walking down on that pitch. A proud moment for them. And the Windhoek High School Kudos! And now we await for the Windhoek High School Kudos to come down. And there they are. There they are. It is going to be interesting. The big boys are out to play now. The proudest moments of their school careers, especially when it comes to sports. There is no better moment than being there on that pitch. The Vegkop Stadium is about to give us a game. I'm sure everyone here is expecting fireworks. The big boys, as you can see, they are not called the big boys for nothing. Windhoek High School and Windhoek Gymnasium Interhigh. As you can see, a toast for the current and the future. We are going to sing the two anthems. Windhoek Gymnasium first and then Windhoek High School. Windhoek Gymnasium, your choir can lead your anthem. This mountain rises
Windhoek High School, school anthem. Can we all please stand? Thank you. Windhoek Gymnasium, you can go back to your locker. Sorry, my mistake. Stop. Sorry. I'm very sorry. We still have to sing our national anthem. Okay. Let's show respect. We stand up straight. We remove our hats. We are proud to be Namibians. You can go back to your changing rooms. That was the national anthem, and before that we had the two school anthems. Very passionate moment for most of those players that were down there. As you can see there, it is Windhoek High School versus the Gimmick Lions. Nou ja, ons het gedans, ons het geskree en gesing en nou kom die klimaks van hierdie jaarlikse byeenkoms. Ons loer gou na Windhoek Gymnasium se span hierso vinnig afgehaal. Daar ons begin agter Janrey van Sail, Surami Kambombo, Carlo Awanga, Waldery Kotse en Stefan Gildenis is die senterpaar en Gildenis ook die kaptein. En dan Denver Bekes, skramskakel, saam in die loskakel, JW Versagi, Roan Aggebach, hy is die onderkaptein en 8ste man. Aan die twee flanke Zak van Wielig en Rochey Brand. André Visser en Zander Leroux is die slotpaar vir Windhoek Gymnasium se leeu's. En aan die voorry Ocha Awala, Hendry Skrader en Herman Gous. Is die span van Windhoek Gymnasium gewees hier by Via S nou, Jaden van Sail, Stefan Blok
Melvin Elcock, Jacobasson, Kyle Nel, Lucas Sendano, hy is die kaptein, Anju de Klerk, Keroun, Majid, Joe Losper, Curtis Isaacs, Caden Moller, AJ Bok, Jurgen Meyer, Henry Otto, Reis Veres, Jandro Morkel, Davidu van Wyk, Tian Hein, Armando Kotse en Jaden Kloete, Joshua Bester en Kyle Bekes. Hier is net hoe hulle op die veld gaan verskyn. Manne in die begin span daar sien jy Davidu van Wyk. Hy is in die laaste vesting, maar ons wys net weer vir jou wat jy nou gaan sien. Nou soos ek gesê, ja, dis die klimaks van 'n groot klomp trots en passie tussen hierdie twee groot skole in Windhoek en die tonnel wat nou gevorm gaan word terwyl die spanne nog krete doen en sing vir die twee eerste spanne om hier uit te draf op Vegkop. Dis die 7de interhoor tussen Windhoek Hoërskool en Windhoek Gymnasium. En ons hoop jy geniet die gees evenveel as wat ons doen. And Jesse, yes, such a lot of spirit. Yes, Danny, it is one of those where many of these players that are representing their schools here today, it could be probably their final Interhigh, some of them I'm sure phasing out. So this is one of the opportunities to go out in style. I'm sure there will be more events coming through, but not of this nature. So we do expect something big there. I'm sure a lot of experience between these boys. They have been here before. Most of them have definitely gone through the ranks. They have played at the youth level, at the under 15 level, they have played at under 14 level, and now they are playing at the under 19 level, which is the biggest level that is in school sports. So most of them here today, it is history making, representing their school at the 7th edition, that is of the Interhigh between these two famous schools. Ja, as 'n ou daar by die stadion wat dit mooi danspassies uithaal, die tonnel wat gevorm word op die oomblik is altyd een van daai groot oomblikke voor die hoofwedstryd. En ons hoop jy geniet dit saam. Tyd is nou min voor die afskop van hierdie wedstryd. So as jy wil yskas toe draf of iets, sal jy dit baie vinnig moet doen. And you can see the nerves in the stadium, Danny. Some people are really feeling it, very nervous. You don't want your team to lose when it comes to this one. You really want to be victorious and have the bragging rights. But at the end of the day, there can only be one winner. Ja, as die wapperende vla van Windhoek Gymnasium wat daar uitgekom het. Ons gaan seker volgende vla sien van VAS ook. En hier draf hulle nou op, dis die nieuws van Windhoek Gymnasium. Daar bo kom hulle met die trappies af, hier deur die tonnel op Vegkop hier in Windhoek. As die span van die Skoemans groep Windhoek Gymnasium. En is 'n lekker lang tonnel en deur te hardloop. En VAS wat nou gaan volg, hier kom hulle met die blou truie. Die Cruise Vegkop is hulle tuisveld. Ons verwag wonderlike aksiebeleide rugby in hierdie eindstryd vanaand. As die crew wat voordraf, soms die plek so bietjie min in daai tonnel. Om 'n deel van opwarming dalk om jou pad daar deur te skouer. En hier kom die laaste manne nou hier deur aan die begin van die tonnel. Lekker musiek in die agtergrond, ook om die gees te help bou. Die toeskouers wat nou die veld moet ontruim, want dit gaan nou aan die spelers behoort. Die spanne wat hulle laaste kringetjies gemaak het, laaste instruksies is gegee. Afrigters waarskynlik 'n bietjie gespanne, maar nou is daar alle sake in die hande van die spelers. Afrigtingsspanne hier aan VAS se kant, Jan Dames en Ainsley Daniels met Jan Augustyn as bestuurder. Aan die kant van Windhoek Gymnasium, Janeman Brand en Maurits Tyrion.
Marlies Krader, waar die bestuurder is. Windhoek Gymnasium, wat die eerste afskop gaan waarneem. Danny, you can see the big boys there. Very huge guys. You can see the potential already just by looking at some of these players built for the game. Ons almal tuig wat ook hier in die lug hang. Hou die asems op. Die eerste vletjie wat nou gaan blaas. En 'n seker tyd is die hoofwedstryd in hierdie 7 Interhoor tussen hierdie twee groot skole in Windhoek. Hantering wat daar die man van VAS in die steek laat. Aanslaan dadelik. 'n Skram vir Windhoek Gymnasium net binne in die kwartgebied van Windhoek Hoërskool. Gaan interessant wees om ook te sien hoe weeg die twee skrams op te mekaar so vroeg in 'n wedstryd. Joshua Bester, Marshall Klein, Jaden van Sail is die voorry vir VAS eerstes. Ochaoala, Hendries Krader en Herman Gous. Die teenoorgestelde voorry vorm. Ons Gymnasium wat die bal kan ingooi weens daai hanteerfout deur VAS vanaf die afskop. Denver Bekes wat ingegooi het. 'n Spel wat dadelik weer doodloop. Nou, die gaan weer geskram word, skrams wat regop gestaan het. Yes, Danny, you could see the strength there from the Windhoek High School team, especially with that scrum. Ja, ons sal hy skrams dophou en natuurlik die lyn staan ook al die fasette wat baie belangrik is vir die span wat koning wil kraai in hierdie wedstryd. Kamera wat hier loop oor die 14 so daar met kan Bongbok se skouer. Ons terug by die aksie nou. Dis Windhoek Gymnasium geborg deur Skoemans groep wat op die aanval is. Hulle speel hom na die oorkant toe vinnig aan die agterlyn af. Maar daar's verdedigers by van Samsung VAS. Dan bang Bekers om terug hier na sy voorspelers toe aan die diskant. Het lyk of die manne mekaar nog so voel natuurlik hier in die eerste minute. Hulle byna 'n gaping wat daar oopgegaan het vir Windhoek Gymnasium, maar hulle word gestraf. Hulle het my van die voete af oor die bal gespeel daar. I wear my sunglasses at night. They say nou. cool kids wear shades at night. En daar kom die skop nou van Windhoek Hoërskool hier na die diskant toe. Man wat so erg afgeskil daar van die sool van die voet af. Jy weet nie ver veld nie, is net spel net buitekant die kwartgebied van Windhoek Hoërskool. Ja, sien ons nou die lyn staan hier van bo uit die hommeltuig voorgegooi en goed bemeester deur Windhoek Hoërskool. Bal wat aan grond toe geneem word en nou kan hulle hom in die agterlyn afspeel. Kort aangee, manne wat naby mekaar staan. Is die hakker van Windhoek Gymnasium wat die bal loskry daar. Hendries Krader, goeie werk. En nou terug in die hande van Windhoek Gymnasium. Is die binnensenter Gildenhuis wat nie deurkom plek jaas kry nie. En dan weer eens 'n strafskop deur die skeieregter aan VAS toegeken. So Jesse play looks very promising, but a bit stop and start, but I think that can be expected from the start of a match. You know, there's still a lot of jitters, I think, No, amongst the players. it's two good teams, and of course you have to assess each other in the first minutes just to see what is the strategy and all that. And as we can see down there, a player injured. But like you said, Danny, it's still stop and start. But I'm sure the match will open up as the game continue. Ja, ek stem saam met jou, Jesse. Ek dink ons gaan 'n heerlike rugby sien soos hierdie wedstryd vorder. Die speler daar van VAS wat nou rent getrek word, 'n bietjie aandag kry. Maar ek my die wind uit. Trek diep asem in en uit. Lyk nie of hy die veld gaan verlaat op hierdie stadium nie. Maar hy maak net seker dat hy wel met spel kan voortgaan.
Dis wat gaan gebeur het nou. Hy is reg om spel te hervat. Assistent wat met die skeieregter kom gesels ook. Assistent wat hard gesels met die skeieregter. Daar is skeieregter wat die spelers sê wag net 'n bietjie Karels. Hy wys daar na hoogvat ook. Nou man geniet dit. Skerp so 'n bietjie daar lyk my met die opponente. Die manne wat mekaar dikwels goed ken teen die einde hier van hulle skoolloopbane. Al baie rugby teen mekaar gespeel. En mooi om daai gees te sien. So onlangs daai lang gesprek, skeieregter wat nie sy besluit verander nie. Hierdie keer 'n beter skop meer VHS hier na die hoofpaviljoen kantlyn toe. Dis Marshall Klein, is die haker van VHS. Wat gaan ingooi nou, sy nommer 1 kom fluister in sy oor, Joshua Bester. En is Windhoek Gymnasium waar die bal afneem, dit moet. Maar dan 'n ongelukkige hanteringsfout, bal wat van die man se bors af vorentoe spat. Aanslaan aan beide kante, so die skeieregter wat die bal toeken aan VHS vir die eerste oortreding. Jesse, this is the second scrum. This is the second scrum indeed. It was a bit scrappy there from both sets of players, dropping the ball and not really making use of the opportunity. Denver Bekers met die nommer 9 op sy rug gaan die bal ingooi in die lyn staan. Speeldigte wat nou heeltemal anders. VHS wat hom vinnig uitbring agter die skram, en die skeieregter sê daar sal weer geskram moet word. Nou so die spel sal vinnig beter vloei as wat ons in die eerste minute gesien het. Nou in die 7de minuut van hierdie wedstryd. Joel May, sê daai meisie se brille. Nou die manne Joel ook rugby op Vegkop in hierdie interhoor. En die jol is amper heel vol. As hy nou vinnig ingesit, sterk skram deur Windhoek Gymnasium VHS wat hom tog opgetel het. Hulle spook om die bal te behou daar. Gymnasium wat hulle probeer regop hou. En dan sal hulle die besit kry. Gymnasium kom vorentoe, maar verloor die bal ongelukkig. Hy's terug in die hande van VHS. 5 slot, maar daar tog raak gevang word. Dan op die voet, so 'n bietjie losserig. Die kant toe, daai kant toe, die kant toe, daai kant toe. Skeieregter wat hulle gaan terugbring nou. Vir die laaste oortreding wat hy gesien het. En sy kyk hier rugby met stip aandag. Jessie, ek hou nogal van hierdie kolletjies wat hulle so rondom die oë sit. Yes, it looks very great. It looks nice, something different, something interesting. Probably something just to motivate the team and the fan base. Miskien moet ons ook daai probeer as ons werk toe gaan. I don't think the boss will think it's a joke. En nog 'n scrummie, kom ons kyk op VHS. Hulle staan beter, maar die voorrye wat tog lig voor die scrum. Maar beter gedoen deur VHS. En dan wat hard inkom daar teen 'n hoek. Gymnasium wat sukkel om hom grond toe te bring. Ons Bekers wat hom uitgrawe hier agter. 'n Man wat 'n tweede keer na die bal moet vat. Dan vat hy hom tog vas. Dan maak hom weer vas. Hierdie keer is die diskant na Bekers na die diskant toe. En sy nommer 7 Gerson Mishono. En dan is dit die lang arm van die gereg wat weer die praatwerk doen. Hulle tik hom vinnig VHS. Ondersteuning is ook daar maar vinnig by gewees daar. Nou na die oorkant toe deur VHS. Hou die bal in hand. Verskeie verdedigers is daar reg om die man te keer, maar hanteringsfout was 'n aanslaan gewees volgens die skeieregter. Nog 'n skram wat nou gevorm gaan word omtrent die 4de een van die wedstryd. Aanvanklik
Gymnasium wat groot spiere gewys het, groot krag gewys het in die skram. Via is daarna 'n bietjie beter gelyk. So kom ons kyk wat hierdie keer gaan gebeur. Byna 10 minute nou verstreke in die eerste helfte. En kyk na die hoofwedstryd. Is die eerste spanne van VHS, Windhoek Hoërskool en Windhoek Gymnasium en die 7de interhoor tussen hierdie twee skole. Manne wat so 'n bietjie sukkel in die skram. Skeieregter wat nou 'n bietjie raad gee vir hulle. Nou gaan hulle weer sak. Die agste manne wat ook insak. Skeieregter sê hulle kan ingooi as wat Bekers doen vir Gymnasium en 'n plaal wat daar deur die eerste duikslag kom. 'n Goeie verdediging op die heel agter van Gymnasium as Jan-Rey van Sail wat neergetrek is daar. En net so baie emosie ook hier onder die toeskouers. Nou terug by Gymnasium agter die loskram opgetel. 'n Klomp manne wat hier 'n bietjie in 'n bondel staan en wag vir die bal. En skeieregter wat beslis daar was obstruksie in die proses gewees. So is nou die loskakel van VHS Kaiden Moller. En wat verligting vir sy span kan bring. Skop na die oorkantste kantlyn toe. I'm sure if there was any nerves from the players right now, they must have been settled. It is now to focus on the game. Dit was so like Jesse. As VHS wat ingooi voor in die lyn staan. Wou so lyk of hulle dryfmaal, maar hulle het nie momentum gehad nie. Hulle bring hom terug na hulle agterlyn toe, dus weer vinnig uit daardeur. Dominic Isaacs, hy is 'n skramskakel, maar hulle verloor weer die bal. Windhoek Gymnasium se nommer 13 wat neergetrek word daar. Waldrey Kotse. Gymnasium steeds in beheer van hierdie bal, steeds in besit. Hulle wou diskant kom, maar hulle word gekeer. Bekers hulle terughardloop na waar die skeieregter die strafskop toegeken word. Hy bedui ook dadelik dat hulle pale toe gaan skop. In 'n groot wedstryd soos hierdie, Jesse, this is what you do. When you get the chance, you say, I'm going for the posts. Let's take the 3 points. Yes, definitely. Sometimes you just need that opening, the scoring, and it can only happen sometimes if you take the chance. And if you don't take the chance, you might not get it again. That's why I think he's going to go for goal here. Soos die besoekers van Windhoek Gymnasium wat dalk net die eerste bloed kan trek in die wedstryd. Hier in die 13de minuut van spel. Stilte wat neerdaal, byna volslaas stilte oor die paviljoen. Gashere VHS is waarskynlik ook bekommerd, want hulle kan dalk nou 3 punte agterloop. Assistente steek die vla omhoog. So dis die eerste 3 punte van hierdie wedstryd. Byna op 13 minute aangeteken. Strafskop deur Windhoek Gymnasium. Hulle loop nou voor met 3 punte teenoor 0, maar is baie vroeg in hierdie wedstryd. VHS is reeds daar vir die afskop. Dus hulle loskakel Kaiden Moller, wat dan afskop, redelik hoog. Hy hang en Pyk raak gevat deur sy vleuel. Hy linkervleuel wat Pyk gedoen het daar. Jan-Rey Morkel, dis sy naam. VHS wat hom dan na die binnekant toe bring. En hulle soek weer spasie na die buitekant toe, maar as vinnig verdedigers by van Windhoek Gymnasium. En dan moet die spelers diskant toe terughardloop weer. Lyk my daar was 'n oortreding gewees. Voordeel gespeel deur die skeieregter. So daar die telbord 3-0 as wat hy eintlik moet wees in die guns van Gymnasium. En VHS wat hom net uittik hier in die kwartgebied. Aan die hoofpaviljoenkant van die veld. Groot gejuig is opnuut stil.
Wat ook goed is. Toeskouers gee die span 'n kans om te speel. Ongelukkig daai oomblik se aksie wat verlore gegaan het, maar die bal is nou by Windhoek Gymnasium. Must have been something special there. Nou ja, hulle was onder druk daar, maar 'n fout deur VAS beteken dat hulle die bal afstaan. So Koemans groep Windhoek Gymnasium wat verligting kan bring hier binne hulle eie kwartgebied. Groot skare ondersteuners hier by Vegkop om die skouspel te bekyk. En nou kan die spel hervat word. As hy heen en weer gestap, die skeieregter sê hier is die merkie, nie daar aan die kant nie. Nou kom die skop dan nou. Ek probeer om so 'n bietjie van die voet afskil om soveel as moontlik afstand te kry. Dis ook 'n goeie skop. Nou as die eerste punte van die wedstryd net gou weer en ek kyk weer die strafskop vir Windhoek Gymnasium. Dus terug by die spel nou hier in die lyn staan Gymnasium wat voorgooi, raakvat vinnig terug na die agterlyn toe. Nou Beker se aangee daar, maar sy spanmaats doen nie heeltemal suiwer nie. Terug by VAS, na klomp foute wat nou hier insluip van die een kant na die ander kant toe. VAS is weer terug in 'n baie goeie posisie. Hulle moet wel punte of kantpunte aanteken hier uit. Isaacs wat die bal binne toe gooi daarna as sy voorspelers toe. Hulle word vasgehou. Die haker wat die bal laat val daarso. En dis ook wat die skeieregter wys is 'n aanslaan. So die manne daar voor sal nie baie gelukkig daarmee wees nie. Hulle moet daai klein foutjies uitskakel. Anders kan jy nie afrond nie. Joshua Bester. Hy is die loskop voor hy hierna staan ons. Daar kom hy nou afgehardloop. Jaden van Sail. En sy voor hy maat op die vaskop, die hakker wat heel wat kleiner is. Marshall Klein. En nou ook William Bekes nou in skoot. Die linkervleuel van Windhoek Hoërskool. Gaan, as hulle die bal kan afneem, hy natuurlik aan die klein kant. Die skram van Windhoek Gymnasium wat stewig lyk, hulle vat toch so 'n bietjie druk, maar dan bring hom uit, sit hom op die voet, die bal wat nie wil uitop nie, VAS skop die bal weer terug. En daar die skop is uit, en maak seker van daai een, so ons gaan nou weer 'n lyn staan sien hier aan die hoofpaviljoen kantlyn van die veld. Die ondersteuners van Windhoek Gymnasium. Die swart baadjies met die rooi omboorsel. Maar word hy nou ingegooi in die lyn staan, raak gevat deur die nommer 5 slot, Sander Leroux. Hy is op die grond. As Bekes wat kom skoonmaak agter die loskram. As nou die nommer 13 wat die bal dra, daar Walderie Kotse. Terug by Bekes op die skramskakelposisie, baie vlugtig op die voet daar gesit, uitstekende skop. Hy tel hom ook uitstekend op. En dit is Bekes wat daar is, het hy hom neergesit, het hy hom gedruk of nie. Dit lyk vir my dis so, die skeieregter wat klaar aangedui het. Dit is 'n 3 nou vir Windhoek Gymnasium. So hulle voeg 5 punte by daai 3 punte wat hulle reeds op die telbord het. Laat die telling aanskuif na 8-0. Kom ons kyk gou weer.
uitstekende aanval hier in die agterlyn af. En daai man is die man wat die verskil gemaak het met daai skoppie. Hy het hom toe opgetel in Bekes, die skramskakel wat daar is. En daar is nie genoeg verdedigers om hom te stuit nie. Spelers van VAS daar wat nie baie gelukkig gelyk het nie. Die skeieregter sê alles is in orde. Yes, Danny, I think that was, I don't know whether he really did it. Looked suspect for me, but of course, the man on the pitch saw something else. Nee, want onthou, jy moet net 'n afwaartse druk op die bal hê, op die grond. Dis wat die reël sê. Ek dink die skeieregter was redelik naby, so ook die assistent gewees. So ek dink hy is eintlik rede om te kla, jy hoor nie. As 'n sport werk nou die verdoelskop vir Windhoek Gymnasium, hulle kan nog 2 bysit. VAS daar onder die pale. Hierdie skop wat ook oor is. So die telling wat nou aanskuif na 10-0 in die guns van die besoekers. En hierdie manne wat werk ook vir daai punte, hulle moet ook 'n bietjie sweet. As die toeskouers van Windhoek Gymnasium wat ook daai opstote saamtel. Hier kom die skop nou weer. Daar is hy. Ons terug by die spel nou, afskop deur Windhoek Hoërskool waargeneem, so 'n bietjie te diep vir sy voorspelers daar gewees. Windhoek Gymnasium wat hom kan vasmaak. Hulle sit hom dan op die voet agter die skram. Denver Bekes, hy is die man wat nou net daai driehoek gedruk het. En hy terug by VAS. Die man wat gevang word met die bal. Die VAS ondersteuners so bietjie stiller, so bietjie meer gedemp. Hulle moet agter daai span kom. Men hulle ondersteun van die paviljoen af. 21 minute nou verstreke in hierdie hoofwedstryd. Eerste spanne van VAS en Windhoek Gymnasium by Vegkop. 7de interhoor tussen hierdie skole. As Windhoek Gymnasium wat ook daai bal in die lyn staan bemeester. As Bekes wat hom dan ook op die voet sit. As ruimte daar agter, die bal wat bounce. Nommer 11 is daar om te red. Hy is onder groot druk. Hy is uitgeboender daar. So William Bekes was die man daar. Het is altyd moeilik om daar te keer. Wie die laaste man is wat oor is. Denver Bekes, hy is die skramskakel van Windhoek Gymnasium. En die bal daar in hand het. Son het gesak oor Windhoek. Maar nog lank nie oor hierdie wedstryd nie. As hy speel weer, as die nommer 6, wat dan vir die nommer 11 lak op die bolyf. So 'n bietjie hoër reg dalk. That was risk taking. Kans vir die spelers om 'n bietjie 'n blaaskans te neem. 'n Bietjie water te drink. Hoe belangrik is jou job as 'n ballboy? Dis baie belangrik om die bal op tyd te kry want die spelers kort die tyd en ja. Is dit? Ja. Okay, dan hoor jy van die man af. Baie belangrik om seker te maak hy's altyd op tyd met die bal. So wat is jou naam? Olof. Olof. En sal jy vir my vertel wat jy die meeste hou van die interhoor? Van die sport en van die goeie mense hierso en ek hou van my pa was ook in hierdie skool toe hy jong was. Okay. Nou ondersteun jy vir Gymnasium of vir Gymnasium? Albei. Albei, daar sê. Ja, as die skeieregter wat daai speler straf vir die duikslag, soos ons nou net gesê het ook. Voor daai twee ander greepies van die kleinspan gekyk het.
So VHS wat die lyne kan skoonmaak hier uit hulle kwartgebied uit. Maar is 'n 5 meter lyn wat jy gesien het in beeld. En hulle bring verligting met 'n skop. Hulle sal nou ook die ingooi kan waarneem. Meestal die ingooi dis ver wat behoort het aan Gymnasium. VHS wen tog hierdie bal. Loskakel te kort aangee na sy buitekant toe. En dan speel hulle hom verder na die oorkant toe, nommer 15 wat die bal veld op skool is dan Windhoek van Wyk. Hy is uit daar aan die oorkant van die veld. Hy is geraak deur 'n ander speler. So die assistent wat daar wys, hierdie bal gaan behoort aan Windhoek Hoërskool. Die Samsung VHS in die ligte en donkerblou. En die skoemansgroep Windhoek Gymnasium swart-rooi met 'n klein bietjie wit. Bal wat daar aan die lyn staan nie skoon bemeester word nie. VHS so 'n bietjie op die agtervoet. En nommer 6 met 'n goeie loopie vorentoe. Is Lucas en Dane gewees die kaptein. Hy bring hom verder in die agterlyn af, maar hy gaan nou verlore. Dis weer William Bekes hierso aan die diskant wat kom probeer om verboude sake reg te maak. En dan weer Bekes, die skramskakel van Windhoek Gymnasium. Dit is 'n bietjie ernstig skerts met die opponente. Nou bly die telling nou 26 minute verstreke in hierdie kragmeting. Ons kyk na die volgende skram. Gymnasium dusver so klein bietjie sterker in die skrams gewees. Maar wat ook hoog staan hier aan die diskant. Haker van Gymnasium ook baie hoog. Dan stort die hele spulletjie in duie. En hulle sal hierdie oefening moet herhaal. Gers in die son. Die 7 flank van VHS. Hierna staan jou in beeld. Selfs rugby. Dalk gesels hulle so 'n bietjie oor kerels ook. Wie weet. Maar die manne gesels maar so 'n bietjie oor die meisies seker ook hier op die paviljoene. En dan is dit nou 'n strafskop in die guns van Windhoek Hoërskool. Geen punt op die telbord vir hulle nie. Is redelik oortuig hulle gaan pale toe mik nou. En dis ook wat hulle besluit. Hulle 0 afvee van die telbord af. So hulle terug wees in die wedstryd. En is die loskakel Kaiden Moller wat die skop gaan waarneem. Sy eerste poging van hierdie wedstryd. This is an opportunity that is for Windhoek High School to redeem themselves and pull 3 points back there. Het behoort nie moeilik vir hom te wees nie, want daar is sy tuisveld natuurlik ook. Maar spelers voel maar so 'n bietjie die druk van die geleentheid en natuurlik die skare ook. Tree terug. Also 3 groot tree daar die linkerkant toe. Hy loer na die paal en hou is Kaiden Moller. En dan na die bal 2 kort tree terug en hy kom en hou vorentoe. Die bal wat redelik hoog gaan, maar hy gaan tog deur die mikke wees. Klaar om hoogte agter. Hard stop for a while there. Windhoek Hoërskool is op die telbord nou in hierdie eerste span wedstryd van hierdie 7de Interhoor teen Windhoek Gymnasium. Kaiden Moller wat 3 punte op die telbord byvoeg vir hulle is hulle eerste punte in hierdie wedstryd. En JW Versaghi wat nou kan afskop vir skoolmansgroep Windhoek Gymnasium. Maar die manne van die Samsung span is daar agter die bal en maak hom goed vas op die grond. En dan is die loskakel, skramskakel Isaacs wat hom uitrol met die voet. Gee hom terug dan. En dan word hy kantlyn toe geskop, maar hy is nie uit nie. Bal wat ook in die lug gehang het, heeltemal te lank as te nodig. Windhoek Gymnasium nou weer
met die bal in hand doen oor Bekes wat speel na sy 7 flank toe. Nog een aangee wat hulle inkry en voor die man grond toe getrek word. VHS wat hard stoei daar op die bal. Maar die spelers wat deur die skeieregter teruggeroep word. Maar daai toeskouer weet ook nie wat het daar gebeur, watter besluit is daar geneem nie. Dus JW Versagie maar die strafskop waarneem en hy tik hom net hier in die hoekie in. Ons omtrent so 10 meter vanaf die doellyn nou van Windhoek Hoërskool. Waar Windhoek Gymnasium gaan aantree vir hierdie lyn staan. En hierdie lyn staan nou Gymnasium agter weer goed raak gevat. Hulle begin dadelik met 'n dryfmaal beweging. As die 8ste man daar agter Orwan Agambag met die bal in hand, dan breek hy weg na sy linkerkant toe. Hy haal dit heeltemal skans. Word dan ingehaal en gelak deur die verdedigers van VHS. Maar let hom tog steeds Bekes wat nou na die diskant toe speel. Awala. Hy is al groot nommer 1 van Windhoek Gymnasium se leeu's. But Jesse, there's this little small errors, you know, creeping in, and just, you know, preventing teams from really getting a lot of momentum. Yes, the flow is being interrupted by those errors, as you mentioned there, Danny, and it is a high caliber game, and sometimes, you know, those players there's a lot at stake, and when there's a lot at stake, sometimes those mistakes creep in. Dominic Isaacs gooi die bal in hier in sy kwart gebied. En dan sit hulle hom op die voet, hulle soel hom vorentoe, hulle wil wegkom uit hulle kwart gebied uit. Man wat die bal dadelik daar kan raak vat nie. Hy is daar in die hande van die nommer 14 vleuel. Surami Kambombo, en hy het baie spoed, ek het hom al van tevore sien speel. Ook in hierdie wedstryd al 'n baie goeie loopie gehad. Ek dink as hy wat die 3 bewerkstellig het. Terug by VHS egter nou. Hulle kan nou weer die bal kantlyn toe jaag. As die lyn staan nou Marcel Klein wat ingooi vir VHS. Hy vind sy springer daar agter in die lyn staan. Hy ontvang dan ook die bal van die springer af. En is Isaacs wat hom uitbring agter die loskram. En groot manne wat mekaar 'n bietjie gas gee hier aan die diskant. Isaacs wat nog 'n keer speel agter die loskram. Daar grawe hy hom nou weer uit. En dan 'n goeie aankoop uit buite, baie goed terug aangegee. Sy heel agter wat na buite toe aangee, gaan hulle hier 'n gaping kan vind. As verskeie manne daar vir Gymnasium om te keer. Maar hy is op die grond. Ja, is wat hom dan uitbring. Ongelukkig die bal wat verlore gaan. En want toe Gymnasium is daar om dit uit te byt. Maar hulle sit hom dan op hulle beheer op die voet. En ja, is wat moet terug hardloop. Om te kom optel hier agter. Is William Bekes. Nee, is nie William Bekes nie. Verskoning Alejandro Marco. Die verkeerde vleuel daar beet gehad. En hy het hom terug op die grond. Maak hom veilig. En nummer 6 van VHS, Lucas en Dano nou. Hy is ook die man wat die span van Samsung VHS aanvoer vandag as kaptein. Jesse, yes, I think also that players must also stay calm. There's a whole second half ahead of us still yet. 7 points is not that big a difference. Yes, of course, Danny. I think that is the coaches should put the message across there that you must stay calm, relax. We are still in the game. It is not won yet. It has not been lost yet. A lot of times remaining as we approach halftime here. Dis Moller wat skop na die hoofpaviljoen kantlyn toe. Hy is ook uit. Soos gaan nou 'n lyn staan sien hier.
Dis weer Klein wat reg staan met die bal vir VAS. Ek met 'n kort lyn staan hierdie keer. Deur VAS geroep. Gooi hom agter, maar hulle mis die springer ook. En is weer Gymnasium wat dit uitbyt. Hierdie keer die hakker Hendrie Schrader. Spel wat weer skipbreek gelei het ongelukkig. Ons het nog baie gesien in hierdie eerste helfte, belovende bewegings. En dan sluip haar fout in. Nou, kennisgewing sê hulle moet bietjie raas. Ons hoor nog nie vir hulle raas nie. Windhoek Gymnasium sterker in die skram beslis in die wedstryd dusver. Die manne hierdie keer sak hulle heelwat laer as van tevore. Spanne wat toe gelyk opweeg in daai skram, maar die bal wat weer losspat agter. Die hantering. Die manne in die steek laat. Jy sit van die manne wat die push-ups moet doen as die punte aangeteken word. Die opstote. Soos in mooi Afrikaans. Wonder hoekom hulle opstaan of hulle dink hulle gaan binnekort weer werk kry. Weer eens 'n skram. Dit VAS in die halfgebied van Windhoek Gymnasium. Hulle sal ietsie by daai 3 punte wil voeg voor die eerste die helfte daarmee heen is. Die bindwerk en sakwerk wat in die skrams ook maar problematies was by tye dusver. Dit is nie die eerste skram wat herhaal moet word nie. Dominic Isaacs maak reg om in te gooi, dan wen VAS 'n vryskop. Dis Isaacs wat hom vinnig tik en speel aan die verkant toe. Hy soek weer daar om die bal uit te grawe agter. Maar as Gymnasium se manne die leeu's wat teruggejaag word met 10 meter. Weer 'n vryskop. En steeds Dominic Isaacs wat die bal oppas. En hy vra moet ons kantlyn toe skop. Gee aan is natuurlik 'n vryskop. Hy kan nie direk uitskop nie. En hulle dryf vorentoe en speel dan van daar af verder. As die twee voorrye daar van mekaar afspeel, 'n goeie beweging. Hy man het so bietjie geïsoleer is, maar hy sit die bal baie vinnig tog terug agter toe. So VAS wat op die aanval bly hier. Is so 7 meter buitekant die doellyn. Dus kan die doellyn van Windhoek Gymnasium. En hou die bal nou voor, skil nou om na die linkerkant toe. En dan 'n strafskop ongelukkig deur die skeieregter. Gymnasium wat daar vinnig gespeel het. Laaste minute nou van die eerste helfte van die wedstryd. Bal is vasgehou op die grond, dis die skeieregter se beslissing daar gewees. VAS wat goed op dreef was, gelyk of hulle dalk kan afrond. Maar weer 'n foutjie wat insluip ongelukkig. So dis halftyd, is wat die skeieregter nou sê, spanne wat terugdraf daar en daar gaan beslis harde kajuitraad gehou word deur beide afrigters. Ek dink hulle sal baie minder foute wil sien. En hier is die bevestig dan van jou halftyd telling. Eerste span rugby VAS 3 punte en die leeu's van Windhoek Gymnasium wat voorloop met 10 punte in hierdie interhoor aksie. Ons neem ook goue blaaskans, moenie weggaan nie. Ek is hier saam met die ou wat die hele skool sê, Renée Lisandro, hoe gaan dit met jou? Dit gaan baie goed saam. Kan jy vir ons vertel wat het dit geverg om saam met die hele skool te oefen met jou saksofoon? So basically ons het oggendtye, tydens register het ons saam geoefen. So 45 minute is al wat dit gevat het. En VAS is mos gekend deur ons gees. Ja. So dit het vir ons vinnig gevat om die type of music
te speel. Ja. Okay, cool. Baie dankie en ons geniet dit baie. Ja. Ons gesels met die VIS skoonheid Karen. Karen, jy lyk baie pragtig. Baie dankie. Reën nie koud nie. Nee, eintlik nie. Okay, die Ek het gees hier sal in jou die kar warm. gekom en die gees al my warm so. Daar's dit Goed. nou. So kan jy net vir ons vertel wat jou verwagting is vir vanaand se game? Dit lyk dis nou al baie intens. Ek dink dit gaan 'n baie intense game wees, maar ons kyk maar hoe draai dit goed. Sit jy ons op onverwags. Iemand die ander raak gaan ek kry ons kyk maar nou. Ja, ons is hier saam met Annie met die interhoor. So wat kan jy vir my sê? Wat dink jy van die interhoor sover? Ek dink sover is VIS definitief die voorloper. Hierdie jaar is ons jaar en dis baie lekker om nuwe vriende te maak, nuwe mense te ontmoet wat jy moontlik die res van jou lewe gaan onthou, nuwe memories. En ja, go VIS! Go VIS! Okay, so we're joined by Lavelle, head boy of Windhoek Gymnasium. Quickly tell me, how are you feeling right now? You guys are in the lead. How are you feeling right now with the game? Yeah, no, I'm very excited. I'm extremely excited, not gonna lie. It's going awesome so far. You know, they're sticking to plan. But yeah, I don't want to speak too far ahead because something can change in the blink of an eye. So yeah, we just pray for the best. Okay, quickly show us something, Nick. How do you keep the fans motivated? How do we keep the fans motivated? Yes, I need you to show me. Let's show. see. Okay. Just show us something. Okay. Oh! Come on, stand. I don't know. I guess that's how. Okay, well, there you see it. Well, good luck with the game. Do have fun. Okay, thank you very much. There you saw it there. The try that was from Windhoek Gymnasium. Look at that. Well done there. And it was so fast. Again, that was great work by Kwena Kambombo, who did most of the work. Some discussions down on the field there as they prepare to resume the second half of this one. Windhoek High School will probably be saying that it is not done yet until the Fat Lady sings. Still a whole half to play, and the score line, the margin is not that big. It can be overturned, but maybe Windhoek Gymnasium has other plans as well. So far having the advantage. And you can see the fans ecstatic there. It doesn't matter if the team is being led here. It is all about the atmosphere. They are about to resume for the final half of this big one. 'n groot dis dit inderdaad Jessie. Die eindstryd so Windhoek Gymnasium wat op die oomblik voorloop. Maar 'n hele tweede helfte se aksiebelaaide rugby wat op ons wag hier op Vegkop in Windhoek.
7de Interhoor, soos ek verskeie kere al gesê het, tussen hierdie twee skole. En daar is die telling ook 10-3, dis waarmee Windhoek Gymnasium voorloop in hierdie wedstryd. VHS wat die afskop in die tweede helfte gaan waarneem. En Skeiden Moller, wat reg is, hy is reeds reg. Die skeieregter sê hy is ook nou reg. Daar blaas die fluitjie en hy hang hom hoog hier. Hy probeer sy voorspelers natuurlik in spel bring, klein bietjie voor hulle neuse gewees. Dis Windhoek Gymnasium wat hom dan vasmaak. Nou lyk dit vir my so bietjie meer rustigheid en die manne gaan baie bedag speel, dink ek nou ook Windhoek Gymnasium om hulle voorsprong in die wedstryd te behou. Man het in die lug opgegaan het vir die bal. Hy het tog nie hard grond toe neergekom nie, maar die skeieregter wat wel die spel gestop het, kom hier na sy assistent toe. En selfs vinnig moet hom ons moet kyk. We gaan waarskynlik die strafskop toeken. Ons weet nie of daar moeilikheid by die strafskop gaan kom nie. Daaroor besin die skeieregter en sy assistent nou. Stampvol. Dis hoe die paviljoen hier by Vegkop lyk, by Windhoek Hoërskool, gashere van hierdie jaar se Interhoor. Groot gees hier onder die kinders van beide skole en ook natuurlik klomp ouers en ander ondersteuners hier. En is nommer 12. Stefan Gildenhuys, hy is die kaptein en dan die ander man wat daar betrokke was wat nader geroep word. Die skeieregter beduie vir hom spesifiek wat fout gegaan het ook. Hy het sy bes probeer om tog uit die pad uit te kom. Maar as Jan-Rey van Sail wat tog 'n bietjie moet gaan nadink oor wat hy gaan doen het, is 'n geel kaart vir die heel agter van die Windhoek Gymnasium se leeu's. Jan-Rey van Sail wat 'n bietjie gaan rus. So via is nou een speler meer op die veld. Hulle skop hom ook net hier na die diskant se kantlyn toe, is Skeiden Moller wat hom uitjaag. En via is sal nou hierdie tydjie wil gebruik waar hulle een meer speler op die veld het. Daar dryf hulle nou vorentoe uit die lyn staan uit. En manne wat baie hoog is, word so bietjie terug geduik dan, maar hy bly steeds by hulle. En hy is die nommer 1 na Joshua Bester. En dan kom hy weer in die agterlyn. Hier af is nou die 8ste man, Pieter Dan stryd hom. Hy plaas hom terug. Is Isaacs wat terugspeel na sy agterlyn toe, maar die skeieregter wat spel nou gestop het. Onkant sê hy deur Windhoek Gymnasium se leeu's. Kom ons kyk of hy hom weer gaan uittik hier in die hoekie. Gaan hulle weer die lyn staan probeer. Nee, hulle gaan pale toe skop. Hy wil hy 3 en 6 verander. Skeiden Moller wat nader staan. Haal hy mondskerm uit en sit hom in sy sokkie. En as die punte bykom, sal daar werk wees vir daai manne wat die opstote hier langs die kant moet doen. Is Skeiden Moller wat besig is om die bal te stel. Op die voorgrond. Hy tree agteruit en dan na links. Dis sy resep. Hy kyk gewoonlik een lang slag na die pale en dan af en dan kom hy vorentoe en skop. Hy doen weer so, maar hy seil links verby. So die telbord wat nie gaan aanskuif vir die span van Samsung Windhoek Hoërskool nie. That was a let off for Windhoek Gymnasium. Gymnasium wat nou kwartlyn inskop kan waarneem. JW Versaagie met die bal in hand. Onthou hulle is nou 1 man minder weens daai geel kaart wat jy op die skerm ook kan sien. Maar
skop nie uit nie. VHS wat kan begin met 'n teenaanval is Moller die losskakel wat so afgeskaap vang word. Kom agter na sy 8ste man toe. Die bal wat deur die hande gaan daar na die verste kant toe, dan op die voet gesit deur Windhoek Hoërskool. Maar te hard geskop. Intussen ook skeieregter wat iets gewaar het. Hy sê dit was 'n vorentoe aangee gewees deur Windhoek Hoërskool. Soos nou Denver Bekers vir Windhoek Gymnasium wat sal kan ingooi by die skram. Groot oog kyk sy na die rugby. En as hy nou Bekers is reg om in te gooi. 2 8ste manne sak in. Skeieregter sê die manne kan nou sak. Wag eers dat die skram stabiel is voor hy natuurlik die groen lig gaan gee vir die ingooi. Hy is nie tevrede nie. Die 2 pakke wat weer oorent kom. Weer sal moet sak. Soos ons al gesê het, vroeg in die seisoen nog. Manne wat mekaar nog vind. Is weer Denver Bekers wat reg staan, maar nou moet hulle vir 'n 3de keer die skram vorm. Vreet baie tyd op natuurlik in 'n wedstryd, speeltyd. ...40 minute nou verstreke en ons is in die tweede helfte reguit van bo, hy skoot met die hommeltuig. Hy bring Gymnasium om hier na die diskant toe. Ek weet nie of daai geoefende beweging was of nie. Hulle beskerm hom goed in die loskram, bring hom weer agter toe. So halwe wilde hoogvat gewees daar. En dan die bal wat terugspat na agter toe. Hulle moet weer kom begin. En Stefan Gildenhuis, die kaptein en center, wat dinge kom probeer beredder het, maar hulle word tog gestraf, sy span. En dan nog 'n kans vir die manne van VHS. Kom ons kyk of Kaiden Moller, nee, lyk nie of hy paale toe gaan skop nie. Hulle soek nou 'n 7-punter, skop na die hoofpaviljoen kantlyn van die veld. Die kwartlyn is daar in beeld. So die lyn staan net binne die kwartgebied van Windhoek Gymnasium. Marshall Klein is reg om in te gooi. 'n volle lyn staan hierdie keer. Hy gooi voor, maar die bal wat nie deur een van die 2 spanne bemeester kan word daar nie. Yes, Danny, they are pushing for those points there. I'm sure they want a scrum. They want a 7-pointer. I mean, that's why you can see they are pushing forward. Die lyn staan wat nie baie aanskoulik was nie, maar VHS wat tog die bal besit behou en hulle kan hom daar na die oorkant na hulle snellers toe stuur. Die verdediging wat daar op hulle plekke was. En dan word Windhoek Hoërskool ook weer gestraf deur die skeieregter, maar sy assistent wil ook iets met hom bespreek. Sy skeieregter wat sy horlosie stop. 10-3, dis die telling, 7 punte waarmee Windhoek Gymnasium voorloop op die oomblik. En daar is 'n skouer, dis wat die assistent wys. Ons weet nou nog nie wie geskouer vir wie, van watter span nie. Ons sal nou enige oomblik dit sien. Kom die skeieregter nou teruggestap. Maar sy besluit wat tog bly staan. Die bal vasgehou deur Samsung VHS. En as Versagie wat lyn toe skop na die oorkant van die veld toe. Daar staan ook die afrigtingsspan na aan die ander kant van Windhoek Gymnasium. Die ander man brand. Wat 'n man kan raak sien. Maurits Tirion is sy mede-afrigter. Dis Gymnasium wat nou ingooi in die lyn staan agter. Mooi oorgeklap. En maak hom vas dan.
'n bal wat so byna deurgeskop word deur VHS. Gymnasium wat hom op die voet sit. En VHS hier skoonmaak vanuit hulle kwart gebied. Gymnasium wat nie gaan terugskop nie, hulle besluit hulle wil hardloop. Ons sien moontlik spasie hier aan die diskant van die veld. Hy is die nommer 11 vleuel gewees. Carlo Awanga. En die loskram weer uit. Bekes weer na die diskant toe. En hy nommer 8 daar goed gedoen, Roan Aghenbach. Wat sy opponent afstoot. En weer nog 'n groot man, is Herman Gous wat daar van agteraf ingekom het die voorry. En Via is op die agtervoet nou. Strafskop nou in die guns van Gymnasium. JW Versaghi. Skop kantlyn toe. Hier is nou weer 'n geleentheid vir Gymnasium. And I think Jesse, in the first half, I think Windhoek Gymnasium had the ascendancy most of the time. A bit more even the second half. Yes, it is evenly balanced. But a bit more scrappy, unfortunately, as well. So, as baie klein dingetjies wat beide van die spanne kan afrond. En ons is seker hulle gaan baie hard daarin werk as hulle terugkeer na die oefenveld toe. Natuurlik nog 'n liga om voor te speel ook hierdie jaar. Yes, it is early on in the season, and what a beautiful privilege to use this as some sort of pre-season preparation before the season starts. As Gymnasium wat hom in die lyn staan gewen het. Nou is dit Bekes wat hom uitgrawe daar. Hy wil hom agter toe speel, maar hulle het die bal verloor. Hy is glad nie ingenome daarmee nie. Maar dit is tog hulle bal. En lyk my hy die skeieregter misverstaan. So JW Versaghi wat weer die bal kantlyn toe gaan jaag. So hulle wil hulle voorsprong ook rek. Hulle ryk ook 'n 3. Is die leeu's van Windhoek Gymnasium, maar nou verander die besluit van die skeieregter tog wel. Ons sien is waarskynlik 'n kwartlyn inskop nou. Kaiden Moller bal in hand. Hy sal sy voorspelers probeer vind. Hy dink skop lyk so 'n bietjie diep, is inderdaad ook so. Hier kom Gymnasium nou weer op die teenaanval. Die man wat nie vasgevat word nie en dan rol hy, want hy is die geduikie, so hy kan weer opstaan sonder om die bal te los. En as dit so 'n halwe rolmaal via S wat hom aanvanklik wou ophou. My skeieregter sê ook die bal is nou in die lug daar. So die aanval van Windhoek Gymnasium wat daarmee ongedaan gemaak word. Ook plaasvervangers wat nou op die veld gebring word. Mooi daar die twee manne wat hier mekaar die blad skud. So kuier ons saam leerlinge van die twee opponerende skole. Great image there. En 'n besering opnuut noodhulpmanne wat baie bietjie aandag gee is een van VHS se spelers wat op die naad van sy rug lê. And that's the stop stats we have been talking about. That was a try. Not a try, that was a kick. Dit was 'n strafskop gewees. Dis ook 'n kyk weer oomblik baie goed. Daarso nie Kambom, ekskuus, Alejandro Morkel van VHS wat daai bal uit die lug gepluk het. En daar sien ons die ander nommer 14 in aksie. Surame Kambombo, Kambombo. Hy het die 3 eintlik bewerkstellig afgerond deur die skramskakel van Windhoek Gymnasium, Denver Bekes.
Nog geen punte in hierdie tweede helfte van die wedstryd aangeteken nie. Ek dink Jesse, dit weer speel ook maar net, jy weet, die feit dat die ouens sukkel met afronding. Yes, definitely the stop starts and all that are making it very impossible for them to actually give a threat over the line, and that has been the case in the second half as well in the first half. But let's hope that the game will open up as both teams attempt to kill this one. So hoop inderdaad so Samsung VHS wat nou ingooi in die skram wat in tye stort ook, skeieregter wat sê Gymnasium wat binne toe geskram het. Soos VHS wat die strafskop wen, is dadelikheid en Moller wat nader staan om na die lyn toe te mik. Dit is nou terug by die lyn staan, Windhoek Gymnasium wat rank daar, maar VHS wat die bal wen. Nou 'n goeie dryfmaal beweging deur die blou span, maar hulle eindig buite die kantlyn uiteindelik. Maar daar is ook 'n strafskop toegeken deur die skeieregter. Nou is dit besluitnemingstyd. Jaden Kloete is die nommer 21 daar. Om in aksie gesien tydens die tweede span se wedstryd vroeër vandag. VHS wat nou geleentheid soek. Hulle wil gaan afrond. Hulle kan die telling gelyk opmaak as hulle 'n verdoelde 3 aanteken. Baie goed binne toe afgetrap daar deur die binne senter. Alternel min nog gesien eintlik in die wedstryd van VHS se agterlyn. Hy was baie beter geweest. En nou tik hulle om hierdie slag en hulle speel vinnig nou die voorspelers wat die bal daar het. Binne die 5 meter gevaarzone, man wat binne toe probeer terugbreek daar. Gymnasium wat hom nie kan afneem daar nie. Hy kom terug na Windhoek Hoërskool toe. En buite toe man wat aan binne toe gaan om daar spasie te probeer vind. En dan rol die bal is Holderste Bolder. En dan 'n aanslaan, my skeieregter sê lyk my die eerste aanslaan was deur Windhoek Gymnasium begaan. So hy gaan die skram op die 5 meter lyn toeken aan Windhoek Hoërskool. So hulle kry nog 'n geleentheid. Just a good period of play for Windhoek High School the last couple of minutes. Yes, they are pushing for that, and you can see that they have upped their game there. They are really opting to go, giving it their all. They have nothing to lose anymore. They need to grab back those points and they need to win this one at home. Definitely, that is why you can see they are really pushing on, and at the moment, Windhoek Gymnasium are hanging on. Ja, ons sal moet kyk of die span van Jan Dames en Ainsley Daniels met Jan Augustyn as bestuurder dinge sal kan deurtrek in die oorblywende tyd. Onthou, is 'n tuis interhoor vir Windhoek Hoërskool. Ook weer 'n bietjie aandag wat daar deur die noodhulpspan gegee word aan 'n speler van Windhoek Gymnasium. Die sang wat vroeër so 'n bietjie opgedroog het, daar hoor ons die kinders sing nou weer. En daai speler se tyd in die sinbin is ook verby. Ja, word die geel kaart nou ook verwyder. Dit was Janrey van Sail heel agter van Gymnasium wat gestraf is vir 'n gevaarlike duikslag. VHS'er wat in die bal in die lug gespring het om die bal te vang, het onder hom ingekom. Daar is nog energie onder hierdie ondersteuners. Windhoek Gymnasium met hulle 7 punte voorsprong. 54 minute nou verstreke. Alhoewel die tyd is op die oomblik gestop vir 'n besering.
So ons horlosie sal beslis 'n bietjie langer loop as wat die skeieregter op sy horlosie sien. Nou is hulle reg vir die skram. VHS op die 5 meter lyn van Windhoek Gymnasium. Kan hulle nou afrond, nog net 'n strafskop wat hulle aangeteken het. Kaiden Moller, die loskakel waar hy 3 punte behaal het vir Samsung VHS. Sy Skoemans groep Windhoek Gymnasium op verdediging. Hulle kom met 'n harde stootslag vorendag. Die skram wat verbrokkel, maar die bal bly by VHS hier agter. Hy is nou op die grond. Klomp voorspelers daar om te beskerm. Hulle tel ook op en dryf. Hulle tel op en dryf. Maar so half in die ronde. Die groot man wat daar teruggedra word. En dan is hy uit na buite toe. 'n bal wat nie hande kan vind nie. Verby 2 manne daar. En dan gee dit vir Windhoek Gymnasium kans om besit te neem. Net 'n paar van hulle daar, maar nou kom die ondersteuning by. JS wat spook met hulle. Nou so 'n bietjie af van die bal afgespeel deur Windhoek Gymnasium. Man wat vir die skramskakel Denver Bekers daar in die pad was. En weer 'n besering nou. Vroeg in die seisoen. Fiksheidsvlakke in die vorm wat ook nog nie daar is nie. So nog 'n bietjie tyd wat gaan bykom in hierdie wedstryd. VHS boer nou reeds vir 'n paar minute hier in die kwart gebied van Windhoek Gymnasium, but nothing to show for it yet. Jason. There's nothing to show for it, but as you can say, they are camping inside the half that is of Windhoek Gymnasium. It is understandable why they are just, that is 7 goals behind, and they need that. They need those points, and that is why they are really pushing for that. And the fans are behind them, and you can see that why it is so important to have those supporters making sure that they motivate the boys. Ja, as jy kamp gaan opslaan in 'n kwart gebied, dan moet jy afrond, jy moet punte kry. Anders dit beteken dit nie veel in 'n wedstryd nie. Gebiedsvoordeel wel belangrik, maar dis nie wat op die einde 'n wedstryd wen of beklink nie. Skram wat nou so 'n bietjie verskuif word, soos terug daar by die skram. As dit Denver Bekers wat gaan ingooi vir Windhoek Gymnasium. Vinnig op skram manne wat in die voorry opstaan daar en tol dan ook. Die skram, lyk my hulle gaan weer probeer. Nou is die singery aan die gang hierso. Ons Windhoek Gymnasium, ons ondersteuners wat sing. Maar die span is onder druk nou vir reeds geruime tyd. Nou word hulle gestraf ook. So hier kry Windhoek Hoërskool weer 'n geleentheid. Ons sien nommer 3 wat so vinnig wil wegspring daarso. Jaden van Sail. Maar hy sal moet terugkom. As ons nou terug by die spel. Dis Jaden Kloete daarso, nommer 21, wat dan die bal uitskop. Ons gaan 'n lynstand sien, 5 meter van die doellyn van Windhoek Gymnasium. Verskeie uitstekende kanse reeds gewees vir VHS. Hulle probeer voor om die lyn staan dryf, maar goeie verdediging deur Windhoek Gymnasium. Manne wat mekaar ook aanmoedig in die swart en die rooi truie, klap hande vir mekaar vir goeie verdediging. En staan nou Windhoek Gymnasium wat die bal kan ingooi. Dit is nog steeds op hulle doellyn eintlik. Hy ver agter, goed raak gevat deur die nommer 6. Hy kom aan die agterlyn af, dan word hy skoon gemaak hier agter, maar is 'n baie hoë skop. Hy gaan nie uitwees nie.
As die 14 vleuel van VHS wat goed gedoen het, daar is ook ondersteuning. My man het gelyk of hy dalk kan deurglip daar, maar dit het nie gebeur nie. Nou word hy in die lug gehou ook. Al die voorspelers en van die agterspelers wat daar in daai gemaal betrokke is. Dan val hy grond toe en die bal in die lug gehou daar. VHS het aangeval, die bal vorentoe geneem, so hulle verloor nou die bal in die proses. And it's just another great chance and wasted, but let's see, they probably still have, if they can keep Gymnasium just right where they are at the moment. Will we see a long ball from Gymnasium trying to clear their lines there to make sure that they breathe a bit. Let's see what they do with the scrum. Daar is nog tyd om hierdie wedstryd te wen vir VHS. Agter uit die scrum uit. Nou sit 'n strafskop vir Windhoek Gymnasium, onkant spel deur VHS. En jy weer versaag die losskakel wat verligting kan bring vir sy span. En hy sal net wil seker maak ook van die span van die skop sodat hulle van die lyn staan af kan verder speel. Gymnasium steeds in hulle kwartgebied, die hakker wat gaan ingooi daar, Hendrik Schrader ook 'n goeie wedstryd gehad. En vind toch sy man daar agter en dan kom die ander voorspelers in, nog 'n dryfmaal beweging. 'n Taktiek wat vir hulle werk uit die lynstaande uit vir die span van Gymnasium. Steeds die bal in besit, nou raak hy staties en dan bring hy hom uit. Bekers wat speel na die agterlyn toe, man wat goed aftrap na binne toe. Hy is op die grond en dan maak hom vas, Windhoek Gymnasium. En dan weer 'n fout wat insluip. Die bal nou terug by Samsung VHS, bal vasgehou op die grond, sê die skeieregter. En nou is dit VHS wat weer na die diskant se kantlyn toe gaan skop, maar hulle sal wel speel uit die lyn staan uit. Hulle is naastiglik op soek na 'n verdoelde 3 wat hierdie wedstryd gelyk sal maak. So dis die bloues wat bly in die kwartgebied van Windhoek Gymnasium. Kyk nommer 16 nou, Zabderlou, hy is die plaasvervanger hakker wat daar ingegooi het. Skeef ingegooi. Die dinge wat maar net hier ongelukkig wil regloop hier op hulle tuisveld vir Windhoek Hoërskool nie. Verskeie gulde geleenthede gehad, veral in die laaste 10 minute of so. Dis weer Denver Bekers wat nader staan, na by die skram vir Windhoek Gymnasium. Hy speel nou teen Jaden Kloete, hy het opgekom as plaasvervanger. Skramskakel vir Windhoek Hoërskool. Skram weer nie stabiel nie, strafskop nou vir Windhoek Hoërskool. As Kloete wat vinnig getik het homself, en hy moet weer terugkom. Joshua Bester daar met die bal in hand. Sweet wat die manne aftap ook, kan mens sien. En nou gaan hulle pale toeskop. Desperate times calls for desperate measures here. I think there's different theories, Jesse. They've had a couple of penalties in the half of the opponents. Miskien moes hulle 'n paar van daai ander skoppe ook pale toe geskop het. Dis wat een skool vir jou sal sê. Eerder as om lyn toe te skop en dan uit die lyn staan hy 3 te probeer druk. Definitely. 3 x 3 is 9, dis meer as 7. Definitely. Dis Kaden Moller wat nou pale toe skop. Hy wil hy 3 punte byvoeg vir VHS. Dit gaan 'n bietjie nader bring aan Windhoek Gymnasium se 10 punte.
Hy 10 punte in die eerste helfte aangeteken. Verdoelde 3 in 'n strafskop. Was op Gymnasium se lysie. Daar kom Moller nou vorentoe en skop. Ek 'n hoë een met die vla wat omhoog gaan. So VHS se punte wat aanrol na 6 nou. 60 minute verstreke. So 'n bietjie meer tyd oor. So 'n bietjie minder tyd wat verby is. Heelwat beseringstyd wat alleen in die tweede helfte toegeken is deur die skeieregter. VHS is wat bly is dat daar ietsie op die telbord bygesit word, dat die telbord aanrol. JW Versaghi, hy is die man wat afskop nou vir Skoemansgroep Windhoek Gymnasium. Ook net so neusie voor sy voorspelers waar Windhoek Hoërskool die bal beveilig en bemeester. Dan speel hulle na die oorkant, na die klein kant van die veld toe. Manne wat omdryf eers, wen nie noemenswaardig veld nie, bring hom dan weer terug diskant toe, weer by die voorspelers. Nommer 18 nou daar op die veld ook, Zander Pieters. En dan sit VHS om op die voet. Ek dink dit was Moller wat geskop het. Nie spasie gevind daar agter nie. En Windhoek Gymnasium ongelukkig moet 'n hanteringsblap staar. Nee, maar lyk my dit was in orde, dat hy terug was. Hulle is nou op die aanval, Windhoek Gymnasium, man wat gly daar. En bly binne die veld. Dan is dit Bekes wat hom speel na die manne aan sy buitekant toe. Nommer 3 so vinnig gedra daar, Herman Gous. En hulle speel verder na die oorkant van die veld toe, Windhoek Gymnasium. Hulle sal die besit wil behou. Seker maak van hulle besit. Baie goeie gaping geslaan daar. Man word tog ingehaal. En as hy die 4 slot, André Visser. Bekes wat hom weer na die diskant toe bring. Gildenhuis. Die binnensenter wat buite toe aangeen as nommer 7. Is Rochey Brand wat afrond vir Windhoek Hoërskool. Is 'n gevoelige slag nou. Vir Windhoek Gymnasium natuurlik 'n gevoelige slag vir Windhoek Hoërskool. Met nog 5 punte wat bykom op die telbord vir die Leeu's. Daar uit die suidekant van Windhoek. Ons kyk gou weer daar. Goeie duikslag, goeie verdediging daar. En bring Bekes om na die diskant toe. Gildenhuis gee uit na sy nommer 7 flank. En is hy wat gaan afrond. Rochey Brand. And it looked simple. Yes, Danny, I think the Lions were just wounded after that free kick from Windhoek High School. You saw they started picking up, they started realizing that this team is coming to us. We need to take the game to them as well. And that's what happened there. JW Versaghi met die verdoelskop nou. Vir die Leeu's van Windhoek Gymnasium. 'n hoë kegeltjie wat hy gebruik. Is ook in die rooi van sy skool se klere. Hardloop byna van voor die bal af. En dan gaan hy met die regtervoet tref nou. En lyk of hy so 'n bietjie geskil het, ja. Hy is links verby. Doesn't count. Maar 15-6 beteken nog steeds 'n voorsprong van 9 punte. VHS wat nou sal met 'n 3 druk en verdoel en nog punte byvoeg as hulle hierdie wedstryd wil wen. Daar is nog tyd. Ons moet nooit sommer sê dinge is verby nie. Maar VHS sal nou diep grawe. Hulle sal moet diep grawe. Dalk ook daai klein bietjie geluk nodig om nader weer aan die telling te kry van Windhoek Gymnasium. Daar plaasvervangers wat opgebring word. Deur die afrigtingspan van Samsung Windhoek Hoërskool. Toeskouers van Gymnasium, meer energie nou op hierdie stadium van die wedstryd. VHS is so 'n bietjie teleurgesteld omdat hulle nie
beter gebruik gemaak het van die goeie kanse wat hulle die afgelope 10-15 minute gehad het, nie. Maar hulle kan nou afskop. Maar hulle gaan nou afskop. 'n bietjie vars bene ook op die veld gebring. En dan kan dit die verskil maak. En die bal is nou weer in spel. Word goed gehang, maar Windhoek Gymnasium bemeester hom in die lug. Man wat hard aarde toe gekom het, maar veilig. En dan sit Bekes om op die voet uit 'n verdedigende posisie. Maar hy hop, ja, is wat hom nie kon vang nie. En hy is nou terug by Windhoek Gymnasium. Goeie opvolgwerk daar, die spelers. Jy moet altyd die bal aanhou jaag. Hy bly by Gymnasium, dan ongelukkige aanslaan, hanteringsfout daar. Deur daai man wat nou net die 3 gedruk het, Roosey Brand. Ons kan ook sien die manne nou 'n bietjie uitgeput. Die gos so effens uit. Of die voet. Jesse, like I said, do you think Windhoek High School has got what it takes to pull off a surprise win at the end? It will be remarkable if they do at the moment, because it seems like Windhoek Gymnasium has the momentum back and they are making it actually even difficult for Windhoek High School to play. And I think the shoulders have been dropped a bit after that try there. But still, you cannot rule them out. Never say never, never say die. Ja, is wat dit ook nou vir ons wys aan die oorkant van die veld. Hulle val moedig aan. Die bal bly by hulle. Kom dan agter terug. Daar's ook een van die plaasvervangers wat nou met die bal hardloop. Dis Kloeter die 21 na buite toe. Die spanmaat kom nou weer na binne toe. Dis die kwartlyn daai. Ja, is wat steeds in besit van die bal is. En dan 'n strafskop wat teen hulle toegeken word. 'n Vinnige speel. Hier hy veel Kambombo, Surami is sy voornaam. Hy word op die einde aan die try beet gekry en grond toe gery. Goeie duikslag ook daardeur via is op 'n man wat vinnig bygekom het in ondersteuning. En dan is hy heel agter. Hy word gestuit so 2-3 meter vanaf die doellyn. Jan-Ray van Sail, dan bring hulle hom weer die agteraf. Bekes wat wyd gooi na die diskant toe vir sy nommer 11 vleuel. As 3 VHS'ers om te keer. Maar Gymnasium het steeds die bal. VHS wat spook om hom af te neem. Het hulle geslaag daarin of nie? Dit lyk so VHS, goeie verdediging hier op hulle doellyn. Hulle het nou die bal. Maar is 'n baie ver pad na die teenoorgestelde doellyn. 'n Baie ver pad. Al hier in die laaste minute van hierdie kragmeting. Skloete wat hom dan op die voet sit. Op binne die veld. Hier kom Kambombo nou weer. So effens 'n fop aangee. Binne toe, dan kom hy na buite. Is 'n mannetjie wat hulle sukkel om neer te sit. He's such a good player. Surami Kambombo, onthou maar daai naam. Ek dink ons gaan nog baie van hom hoor. Windhoek Gymnasium, hulle steeds die bal, steeds in beheer van die bal in die kwartgebied van Samsung VHS. Maar dan word die Skoomans groep span gestraf nou deur die skeieregter. So die losie daarbo. Jy kan sien daar hande op die knie, die manne blaas so 'n bietjie, hande ook op die koppe. So die fiksheid lyk of dit 'n klein bietjie beter is daar aan die kant van Windhoek Gymnasium. I think there are signs of conceding defeat there. There are signs of hope being lost there. There are signs of fatigue, as you said as well, in between. What the Windhoek Gymnasium did very well was that they didn't go to sleep after that free kick was scored by Windhoek High School, and they pushed forward. Impressive display there.
Op die einde wen die beter span van die dag altyd 'n wedstryd. Maar die storie is nog nie fluit en heeltemal oor en uit nie. VHS wat nou weer kom met 'n aanval. Aksie daar aan die oorkant van die veld. Hy is op die grond, is in 'n loskram. Dis Jaden Kloete wat hom daar uitgehaal het. Maar Windhoek Gymnasium wat weer die bal afneem. Hy was by tye goed daarmee. So rukkie wat hulle hier in hulle kwartgebied vasgepen was, maar dis nou iets van die verlede. Dis Bekes wat hom ingooi en daar is die groot man Osha Awala. Hy word neergetrek, maar dit is 'n strafskop vir VHS en hier kan hulle nou weer vorentoe kom, 'n mooi fop aangee en hy man het lang bene en spoed. Hy skop hom vorentoe en so effens binneveld toe. 4 verdedigers van Gymnasium agter daar om sake te beredder. Is Kambombo wat ook om help kere daar. En dan op die voet deur Bekes, aanslaan deur VHS, aanslaan deur VHS. So die voordeel wat is by Windhoek Gymnasium. Now, Jesse, I think, Windhoek High School still attacking, you know, they really want to get on the scoreboard again. Yes, they want to get back, you know, look at the Windhoek Gymnasium fans there, making their presence felt at the stadium. And it's not always nice for the home fans, I'm sure of it. And that's why the boys down there are giving it their all. But is their all enough? Dit is die vraag. Ek dink die spanne wat tog goed ook opweeg te mekaar. Groot verskil was die afronding wat ontbreek het aan die kant van VHS. Hulle het ook swaar gekry in die scrums eintlik wat altyd invloed het op enige rugbywedstryd. En daar weer 'n besering nou, die skeieregter wat aandui die speler moet vervang word, is die hakker Hendrey Schrader. Maar nou lyk my hy wil tog bly, nee. Hy gaan tog af. 'n Moontlike kramp, maar word afgehelp. Die laaste aksie nou in hierdie hoofwedstryd van 2023 se Interhigh tussen Windhoek Hoërskool en Windhoek Gymnasium. 15-6 is waarmee Windhoek Gymnasium die besoekers voorloop hier op Vegkop in Windhoek. Manne wat gaan skram daar aan die oorkant van die veld. And I think, Danny, it was all about decision making in this one, picking your moments and making the most of them. And I think Windhoek Gymnasium did that so far. Dit is so skram wat gevorm word van die ondersteuners wat al ondertoe stap na die veld toe. So hulle verwag die eindvletjie wat enige oomblik gaan blaas. En hulle wil dadelik by wees om hulle spelers geluk te wens. As geen teenstand gebied deur VHS en daai skram nie, en kom hy agter toe. Vir Sagio was dit Gildenhuis wat hom op die voet gesit het. En dan VHS, as die ruimte om verby te kom hier, diskant nie, bal op die voet gesit. Het Gymnasium wat hom nou weer onder beheer gekry het. Hulle het 'n hele paar groot voorspelers. Daai was Andrei Visser wat goed dryf. Dis 'n kenmerk van hulle spel vandag gewees. Daar's weer Kambombo. Moeilik om neer te trek. Die eerste 3 bewerkstellig vir Windhoek Gymnasium in die eerste helfte van hierdie wedstryd. In die agterlyn gekom, bal op die voet gesit. Het homself gaan haal weer en uit daai loskram uit. Danny, who would you say was the player of this match so far? If you would pick. Ek hou nie eintlik daarvan om spelers van 'n wedstryd aan te wys nie. Ek dink tussen 30 ouens wat baie hard werk, en is eintlik meer as 30, want daar's ook plaasvervangers. Maar dis 'n nuwerwetse ding. Ek dink my keuse is moeilik. Dikwels sien 'n ou veral van die voorspelers wat ontsettend hard werk en sweet. Jy sien nie noodwendig altyd hulle werk. As daar oor die lyne gegaan word nie. Maar ek dink Denver Bekes, hy het 'n goeie wedstryd gehad. Dis die skramskakel nou daar in beeld van
Windhoek Gymnasium. Verskeie van die voorspelers aan beide kante. Met groot talent en potensiaal. Hy's terug by VHS daar aan die oorkant van die veld. Hulle sal graag 'n bietjie bloed wil trek hier aan die einde van hierdie wedstryd. En te wys, hulle is ook daar, is die 7 flank. Die Shono wat vorentoe kom, en bring Pluton weer na agter toe. En dan aangee met die voet ver na die kant toe. Man was in die lug met 'n verdediging by hom. Lyk nie of daar oortreding was noodwendig nie. Nou moedig veg VHS tot in die bitter einde. Never say that attitude. Dit is ook wat jy nodig het. Dit moet so wees. Maar dit lyk of die leeu se byt seerder gaan wees as die koeroe se gaffel. Skeieregter en assistent wat daar gesels. Bly ingeskakel net na die aksie. Ons gaan ons vir jou onderhoude bring daaronder vanaf die veld. Brian Monango is ons man daar. Kaptein en senter daar, Stefan Gildenhuys in beeld nou by die skeieregter. Saam met Henry Otto, hy is die mede-kaptein van VHS. Skeieregter, ek dink die skeieregter het met hulle gesels oor die skop en toe die duikslag. Yes. So hy straf wel vir Gymnasium daarvoor. En is nou Jaden Kloete hier by die bal. Natuurlik is die doodsnik, hulle sal hardloop en kyk of hulle 5 of 7 punte kan byvoeg op die telbord. Sal nie genoeg wees vir 'n oorwinning nie. 'n Bietjie na die linkerkant toe wat hulle aanval en dryf daar. Hulle dryf steeds links. Iemand moet kom regmaak. 'n Man wat sy bes doen na Gymnasium wat hom nie laag vat nie. Wat hom nou in die lug probeer hou. Skeieregter sê ook hy sien die man word in die lug gehou. Ja, is wat moontlik die bal kan verloor as hy nou doodgaan hier. En dit is wat ook toe gebeur het. En die skeieregter sê dit is die einde van die wedstryd. Windhoek Gymnasium se leeu's 15-6 wen hulle vir Windhoek Hoërskool in hierdie tuis interhoor vir VHS. Is die 7de interhoor tussen hierdie twee skole. En afronding het dalk so 'n bietjie gesukkel, Jesse, but I think just to end off quickly, I think it was a good match with some very great moments. No, it was a good match. Not a lot to separate between the two teams though. And you can see the scenes there. Well done to Windhoek Gymnasium. Nou ja, dis dit van my en Jesse se kant af. Dit was die aksie in hierdie wedstryd van jou, soos ek gesê het. Bly ingeskakel vir onderhoude daarvan onder die veld. En dis die rooi en die swart span wat hulle oorwinning vier van Danny Boysen en Jesse Jackson Karaisa se kant. Mooi loop tot ons weer so maak. Wow, wow, wow. Oh, Interhigh has been Interhigh. Interhigh was fantastic. Interhigh was full of energy. Interhigh was full of, I don't even have the words for it. People usually think professional sports is where it's at, but youth sports, the grassroots level, the unprofessionals, that's where the real action happens. We just saw a wonderful, wonderful match being played, and Windhoek Gymnasium ran away with it 15-6. Very, very tight, a very, very tight game, but a very good game indeed. It all started here at VRS in 2017, and here we are again at VRS, and we see Windhoek Gymnasium lift the trophy. Well, do stay tuned. We still have interviews coming your way.
Luca, mooi wedstrijd, mooi gespeeld. Taffe game. Zeg gou vir my, hoe was die wedstrijd? Hoe was Interhigh vir jou? Weet jy, dit was 'n baie goeie wedstryd eintlik. Ons weerhuisers, ons spelers moet nog baie oefen. Ons het basies die game net teen ons gespeel. Ons het geweet ons kon hulle wen, maar dit was net nie daar nie. Koppe was af, weet jy. Maar ja, klomp nokkies, ons handling is vast nie so goed nie. Ja, maar Gym, yes, well done. Well done, hulle is kliphard. Weet jy, hier is die nommer. As jy so 'n speler, hy's lekker aggressief, weet jy, as jy tackle dan, jy weet hy is prins, want hy klap jou som of hy vat iets. Maar is dan, ja, maar is 'n goeie game, yes. Baie goed. Goeie wedstrijd, mooi gespeeld. Tough game. Extra time was bietjie baie, maar wat julle terugkom in die wedstrijd en wat julle die 3 punte vir julle self kry, waar het hier op kop gegaan? Weet jy, dis 'n bietjie moed, soos 'n lift van moed. Daai skoppie, maar ja, ons het een gemis, ons kon 'n paar drieë druk. Maar ja, ek dink as ons net 'n 3 kon druk, dan sou die motivation kans, die spirits kon lift. Ja, ja. Okay, maar all in all, hoe voel jy oor die span se performance? Hoe het jy die Interhoor geniet? Persoonlik, hoe was dit vir jou? Vir die span dink ek, ons het goed gespeel, weet jy, is 'n paar nuwe ouens in die span wat nog baie moet leer. And all in all, yeah, what a game. Well, there you had it from the man himself. What a game. We are just waiting for Hancho to get us the captain of the first team, Windhoek Gymnasium that is, and we will be back with you guys really shortly. Well, very fantastic. There you have it. Beautiful Interhigh brought to you by NTV, making sure we have you covered, making sure we bring you youth sports, and making sure you love every bit of it. Well, Interhigh, Windhoek Gymnasium goes home with it. And from us here, live from Vegkop Stadium, it is goodbye.